Hi julle, dit is darem nie lekker om in die week te verjaar nie, want dan beteken dit jy moet wag tot die naweek om behoorlik te kan celebrate. So kom saam vir al my verjaarsdag celebrations vandag. Ek was ook vandag met verlof, so ek was alweer omtrent besig in die kombuis. Heel eers ons kort 'n koek, maar julle ouetjies, I've got no business baking any cakes. Ek het sommer premix gebruik. Ek het die instructions gevolg wat op die boks is. Daar moes eiers ingekom het, 'n bietjie melk en olie. Hulle het gesê klits alles saam, so that is what I did. Maar om net so 'n klein bietjie fancy te wees, het ek chocolate chips ook ingegooi. Julle, ek het vele talente in die kombuis, maar koekbak is not one of them. Nee, o, krisis, julle ouetjies, iemand kom red my net hier asseblief. Ek het letterlik geen idee hoe om icing te maak nie, so ek het roomstyf geklits en caramel bygeklits. Toe maak ek ook 'n chocolate ganache, maar hierdie het ek heeltemal gewing. Ek het 125 ml room gevat en dit gesmelt met 'n hele slab chocolate. Daar was twee koeke gewees, so ek het die een koek gevat en hom gegooi met die ganache en toe die caramel en room mixture en toe nog 'n koek bo-op en toe nog ganache en toe nog caramel en room en o aarde. Oh my goodness. No. Ek het maar net bietjie chocolate chips voor gesprinkel just to save the day. Like I said, baking a cake is just none of my business, julle ouetjies. It's just none of my business. Anywho, ek het sommer besluit ek gaan nie kook vanaand nie, toe maak ek sommer platters. Ek het daar gestaan en geworsie uitjie en gekasie vir 'n uur lank. Toe maak ek ook vir ons frikadelle. Nou ek soak altyd 'n snytjie witbrood in 'n bietjie melk met speserye voordat ek die mince bysit. Hierdie is meer soos tennisballe. Ek het hulle ver te groot gemaak, maar ons het hulle maar net reg geëet. En toe maak ek ook oepsies wat ek heeltemal verkool het in die air fryer. Julle, it was just not my day in the kitchen. Ek dink ek moes ook maar net vandag verlof gevat het van die kombuis af ook. Daar was twee platters gewees. Die een was hoendervlerkies, 'n sousie, die frikadelle en dan sausage rolls. Dan op die ander bord het ek die kaas uitjie worsie stories gepak en die verkoolde oepsies. En dan het ek weer die lekkerste Suid-Afrikaanse druiwe by Asda gekry. Julle, van nou af koop ek net die druiwe van Suid-Afrika. Hulle is so lekker en stroopsoet. En julle sal ook nie glo hoe goedkoop daai druiwe by ons is nie. Ek is actually baie verbaas hoe goedkoop dit is. Ek het £2 betaal vir twee pakkies, wat omtrent soos R50 is vir twee pakkies druiwe. Vir drinks het ons Appletiser en Coke gehad. Nou right, julle, kom ons sny hierdie koek wat lyk asof hy in 'n ongeluk was. Nou julle, ek weet van die buitekant af lyk hierdie koek nie na veel nie, maar kyk net hoe lyk hy binne. Dit het so perfek uitgekom, a very delicious. Ek het gewag tot vandag toe om my geskenke oop te maak. Eers het ek my geskenk van Sakkie af oopgemaak. Hy het vir my 'n nuwe potte en panne gekoop en 'n paar ander goedjies, en nie wat se potte en panne nie, Gino D'Acampo se potte en panne. In my lewe was ek nog nooit so bly om 'n pot en 'n pan te kry nie. Hy het ook vir my Gino se salt and pepper set gekry as ook sy messe stel. Oh my word, julle, pretend cooking show volgende week gaan absolutely wild wees met hierdie nuwe cookware. Julle, kyk net hoe lekker dik en fluffy is hierdie kombersie. Dit is wat Wiandrey vir my gekoop het. Nogals met sy eie pocket money ook nog, might I add. Oh my word, julle, ek is so opgewonde om kos te maak met hierdie nuwe potte en panne. Ooh, ek kan nie wag nie, check hoe mooi is dit. Kyk net, kyk net hoe oulik. Ek kan nie wag nie. Dan het ek ook 'n geskenkie by my pa gekry. Hy het vir my Ferrero Rocher chockies gekry en toe so 'n wellness set. Ek het ook hierdie mooi kaartjie gekry en toe ek die kaartjie oopmaak, toe val daar geld uit soos blare. Hy het letterlik vir my 'n £100 gegee. Julle, dit is verskriklik baie geld. Ek weet nog nie wat ek hiermee gaan koop nie, maar dit is baie geld in hierdie valley. Hierdie wellness set is ginger, 'n lime en 'n basil leaf. Dit ruik so lekker. Dit is shower gel, 'n hande roompie en 'n kersie. Daai was my dag. Julle kantjie vir julle almal. Bye.